Goeiemorgen gemeente en luisteraars. Baie, baie welkom bij ons erediens vanochtend hier uit Tamboerskloof. Ons bede is dat u nog allemaal gezond is en ook vraag ons dat u zelf sal veilig hou, so veel as wat u kan. Ons weet het is baie moeilijk, maar as u enigszins iets nodig het of hulp nodig het, skakel vir een van ons, maar pas u toch zelf baie, baie goed op. Ons wil net baie geluk sê aan die volgende mense wat hier die week verjaar. Op die tweede Karin Botma, Karlin Pansegrou, op die derde Ella Smit, as ook Rachel Wilskut, op die vijfde François Engelbrecht, zevende Thomas Loubser en Kimi de Villiers en op die achtste Mara Kuiding. Ons vraag ook dat u toch u dankoffers bidend sal oorweeg. U weet, die gemeente moet nog altijd haar verpligtingen nakom. Ons weet is nie makkelijk nie, maar as dit moontlik is, vraag ons vir u baie, baie mooi. Ons vraag ook dat u hierdie week in die voorbereiding sal dink aan die volgende mense. Hartseer nies, Marie Dupree is verlede week oorlede en word op zaterdag 15 augustus om 10 uur hier uit Tamboerskloof begrawe. Shirley Witbooi, Shirley R. en die Kodemus Olivierse dochter is baie siek. Ons bid vir hierdie familie. Dan is ons baie blij om te sê dat het baie beter gaan met Renier Keen en ons hoop dat hy volkome sal herstel. Marlene Benny de Bruin moet in die volgende week ook een klein operatie ondergaan en ons bid en vertrou dat alles goed sal afloop. Baie, baie dankie. Johan, baie dankie vir die afkondigings. Vriende, baie welkom weer volgend in Tamboerskloof gemeente. Ons gaan te saam lees uit Genesis 32. Kan solank jou Bybel daar oopmaak, ons maak gebruik volgend van die leesrooster tekst. Dit is die verhaal van Jakob, baie interessante verhaal, en ek glo dat het vanochtend vir jou en jou mense een besondere boodskap sal wees. Daar waar jy by die huis sit, daar waar jy miskien nog in jou bed lê, mag die Heere vir jou vandag bevestig, soos wat hy vir Jakob bevestig het, dat hy ook vandag by julle is. Ek wil daarom begin met die baie bekende lied, lied 275. O God van Jakob, deur u hand word steeds u volk gevoed. U het wel eer op see en land ons vadere behoed. Amen. Die Heere groet vanoggend vir jou met die woorde genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en die Heere Jesus Christus deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Kom ons sing ons loflied. O God van Jakob, deur u hand word steeds u volk gevoed. U het wel eer op see en land ons vadere behoed. Amen. Jy kan gerust solank jou Bybel oopmaak, soos ek gesê het by Genesis stuk 28. Ons lees vanoggend uit die woord een paar gedeeltes wat handel oor die verhaal van Jakob, een van die vaders van ons geloof. En het is belangrijk om Jakobse verhaal te lees in context, want het maakt die boodschap voor ons soveel duidelijker. Hij was van jongs af, sien ons in hierdie gedeelte, een geslepe opportunist. Een van ons docenten, professor Anton van Niekerk, skryf oor Jakobs, dan sê hy, van die eerste Israëliet zou een mens nie kon sê dat hy een Israëliet was sonder bedrog nie. Iemand anders lees ek skryf dat een mens een baie goeie moderne seepie sou kon maak van die verhaal van Jakob, want hier is een klomp intriges. Hier is verraad, hier is liefde, hier is bedrog, alles wat een mens nodig het. En een mens kan dood eenvoudig maar gaan kyk naar die verskillende episodes wat een mens sou kon saamstel. Die eerste episode sou waarschijnlijk gewees het waar die moe Esau door Jakob bedrieg word met een pot lensiesop en waar hy daardoor sy geboorterig verkoop. Of selfs die keer toe hy sy blinde en reeds bejaarde vader Isaac bedrieg het
deur homself met 'n vel aan te trek, want Esau was harig, en Jakob se pa was al blind gewees, en hy het hom bedrieg sodat hy die seën op hom kon uitspreek. Maar kom ons lees eers Genesis hoofstuk 27 vers 18. Ek wil net die twee verse lees voordat ons kom by die res. Jakob het toe na sy pa toe ingegaan en gesê: "Pa," toe sê hy: "Ja, watter seun is jy?" Jakob het sy pa geantwoord: "Ek is Esau, pa se oudste seun. Ek het gedoen wat pa gesê het. Kom sit nou regop en eet van my wildsvleis, sodat pa my dan kan seën." En dan, vriende, sien ons hoe Esau terugkom en besef, maar hy is bedrieg, en hoe hy kwaad word vir sy broer, en selfs dreig om hom dood te maak, in so 'n mate, dat Jakob moes vlug vir sy lewe. En dan kom ons nou by ons skrifgedeelte, waar Jakob op pad is om te vlug, en op die grens staan om die land te verlaat. Genesis 28 vers 11. Teen sononder het hy by 'n plek gekom waar hy kon oornag. Hy het daar 'n klip vir 'n kopkussing gebruik en gaan lê en slaap. Hy het gedroom, 'n leer staan op die aarde en die punt van die leer raak aan die hemel, en engele van God klim op en af met die leer. Toe kom staan die Here by Jakob en sê: "Ek is die Here, die God van jou voorvader Abraham, die God van Isak. Ek sal die grond waarop jy lê vir jou en jou nageslag gee. Hulle sal so baie wees soos die stof van die aarde, en jy sal jou gebied na alle kante toe uitbrei, en in jou en jou nageslag sal al die volke van die aarde geseën wees. Ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou na hierdie land toe terugbring. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal doen wat ek jou beloof het." Jakob het wakker geskrik en gesê: "Die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie besef nie." Jakob het bang geword en gesê: "Hoe skrikwekkend is hierdie plek. Dit is niks anders nie as die huis van God. Dit is die poort van die hemel." Die volgende môre het Jakob opgestaan, en hy het die klip wat sy kopkussing was gevat en het regop gesit. Toe giet hy olie op die bopunt daarvan uit. Hy het die plek Bethel genoem. Die stad was voorheen bekend as Lus. Jakob het toe 'n gelofte afgelê en gesê: "As U, o God, by my is en my beskerm op my reis en vir my kos en klere gee, sodat ek behoue kan terugkom by my ouerhuis, sal U, Here, my God wees. Hierdie klippilaar wat ek regop gesit het, sal 'n tempel wees, en van alles wat U my gee, sal ek vir U 'n tiende gee." En dan lees ons hoe Jakob na Laban toe gaan en na sy oom toe, en ons weet Laban het hom ook bedrieg. Ons ken die verhaal van Rachel en Lea. Hy moes 7 jaar werk vir Rachel, maar toe kry Lea, en toe werk hy nog 7 jaar vir Rachel. Maar nietemin, Jakob het floreer. Hy het ryk geword, hy het baie vee gehad, hy het vooruit gegaan, hy was suksesvol. Niks kon hom van struik bring nie, en maar dan lees ons dat Jakob moet teruggaan, en hy moet sy verlede in die gesig staar. En met goeie rede is hy bang, want hy is bang vir Esau, want die laaste keer toe hy Esau gesien het, het Esau vir hom gesê: "As ek jou weer sien, gaan ek jou doodmaak." Kom ons lees dan die gedeelte waar hy op die grens staan, weer op dieselfde plek, hierdie keer voordat hy die land binne gaan. Genesis 32 vers 24. Jakob het alleen daar agter gebly
en een man het tot dagbreek met hom gestoei. Toe die man achterkom dat hij niet voor Jacob kan winnen, het die man terwijl hij met hom stoei voor Jacob ten die heup geslaan, zodat het uit die poekie gespring het. Die man het voor Jacob gesê, los mij, want die dag breek. Jacob het geantwoord, ik zal jou net los als jij mij ziet. Toe vraag die man, wat is jouw naam? En hij antwoord, Jacob. Die man het gesê, jij zal niet meer Jacob genoemd worden, maar Israël. Want jij hebt tegen God en tegen mensen een strijd gevoerd en jij hebt het eind uit volgehou. Toe sê Jacob, sê mij toch jouw naam. En die man vraagt, waarom vraag jij mijn naam? Hij heeft voor Jacob net daar gezien. En Jacob het die plek Peniel genoemd. Want, het hij gezegd, ik heb God van aangezicht tot aangezicht gezien. En toch het ik niet omgekomen. Nie. Net toen Jacob bij Peniel voorbij gaan, het die zon opgekomen. Jacob het mank geblij aan zijn jeep. En daarom eer die Israëlieten tot nu toe niet die sinewebondel wat aan die jeep vastgekom nie, want die man het vir Jacob teen sy jeep geslaan op die jeep sinewe. Ons lees net tot daar. Geseend is elkeen wat die woord van die Here hoor en kom ons bid en vra die Here ook om vanochtend sy woord aan ons duidelijk te maken. Lieve Here, dank je dat ons als een gemeente weer so saam kan wees. Dank je voor uw liefde en voor uw genade. Dank je dat u die God is van Jacob, maar ook tot vandaag toe ook ons God is. Dat u ons begenadig, dat u voor ons die voorreg gee om uw kinders genoemd te kan worden. En Heere, as ons in hierdie tijd, wat misschien voor ons een donker tijd is, een moeilijke tijd is, met klomp onzekerhede, saamkom om te aanbid, dan vraag ons Heere, dat u deur hierdie woord, waarmee ons vanochtend bezig is, voor onze boodschap zal gee, wat voor ons zal hoop gee, wat ons zal niet maken, Heere, soos wat u destijds voor Jacob niet gemaakt het. Ons bid het in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Amen. In hierdie tijd waarin ons nou is, staan ons net soos Jacob van ouds bij een oorgangstijd in ons levens. Ons het verlede week tijdens die eredienst van mekaar gesê, alles het verander. Ons manier van leven het verander. Ons manier van dink het verander. Ons optrede het dramatisch verander. Die leven is niet meer diezelfde soos wat ek en jy dit geken het. En ons het vir mekaar gevra, hoe beleef jy dit? In sulke tye het ek die geneigtheid en ek glo baie ander om in die spieël te kyk en myself te sien en vir myself te vra, wie is jy? En ek wil vanoggend vir jou nooi om vir 'n oomblik saam met my hierdie vraag te vra en in die spieël te kyk en na te dink oor jou eie menswees. Ek moet erken, as ek in die spieël kyk, is ek geneigd om skaam te voel oor myself. Skaam te voel oor wie ek is. En ek dink aan die dinge wat ek al in die verlede gedoen het of nie gedoen het nie. Ek is skaam oor die verkeerde goed wat ek gedoen het. Skaam oor die foute wat ek gemaak het en vooral daarvan bewus. Maar as jy vir Jacob sou vra, wie is jy? Sou Jacob aanvanklik vir jou gesê het, ek is geseën. Ek is een wenner, ek is een sukses, want het was een verterende passie wat sy lewe oorheers het.
Daarom gaan hy so ver, lees ons in hierdie gedeelte, dat hy bereid is om sy broer Esau te bedrieg en later ook sy pa te bedrieg. Want sien vriende, Jakob het seun verstaan as voorspoed. Hy het seun verstaan dat seun beteken dat net goeie dinge met jou gebeur. En dit is by hierdie gedagte waarop ek vir 'n oomblik by ons wil aansluit. Dikwels as iemand vir my en vir jou vra, hoe gaan dit? Dan antwoord ons, ek is geseën, dankie. Dit gaan goed met my. Dan bedoel ons daarmee, dat het met ons voorspoedig gaan in hierdie lewe. Vriende, geen wonder, dat wanneer het gebeur, dat daar hartseer en teleurstellings oor ons lewens kom, ons dan skielik dink, die Heer het ons gelos nie. Dat ons dan begin twyfel in wie ons is en begin twyfel in wie ons in Christus Jesus is. Vandag leer ons in hierdie verhaal van Jakob dat seun, ek gee toe, wel op 'n manier voorspoed impliseer, maar nie altyd nie. Seun is baie meer as dit. Kom ons gaan kyk na die twee grens of oorgangservarings van wat Jakob gehad het in Genesis 28 en 32 van nader. By die eerste ervaring vlug Jakob uit die land uit en hy moet die grens oorsteek. By die tweede ervaring in Genesis 32 sien ons dat 20 jaar later staan Jakob by dieselfde grens. Maar hierdie keer wil Jakob die land binnekom. Duidelik hier is twee oorgangstye, twee grenservarings. En soms kom ons ook op sulke oomblikke in ons lewensvriende waar ons 'n oorgangstyd het of 'n grenservaring het. Daardie tye in ons lewe wat ons besef, ons staan nou op 'n punt in ons lewens waar alles gaan verander. En is dikwels oomblikke waarin ons in die spieël kyk en in ongeloof na onsself kyk en dink, is dit wie ek is? Is dit wie en wat ek geword het? Wat het van my lewe geword? Of wat het van my drome geword wat ek vir myself gehad het? Skies. Hierdie twee ervarings staan lynreg teenoor mekaar, vriende. By die eerste is Jakob die vlugteling. Maar daar gebeur iets wonderlik sag met Jakob. Daar is 'n leer wat uit die hemel uit afkom. En engele beweeg op en af in hierdie leer, op hierdie leer. En ek sien in my geestesoog hoe engele opgaan en al Jakob se vrese, sy angs, sy onsekerhede neem en het terugneem na God toe. En terselfdertyd sien ek ook hoe hulle weer vanaf God uit die hemel God se troos en sy beloftes afdra na Jakob. Maar dan, ewe skielik, verdwyn die engele en God staan self by Jakob. En Jakob besef, die Here is nou hier by hom. En hierdie oomblik sien ons in hierdie verhaal is vir Jakob oorweldigend. Hier by hierdie grenspos, hier waar hy staan in angs en skuld, hier ontdek hy is God se huis, want God woon by Jakob. En daarom noem hy hierdie plek Bethel, wat letterlik in die Hebreeus beteken huis van God. Vriende, hoeveel keer het ek en jy nie al in ons lewens so by 'n oorgang gestaan nie? Angsbevange vir die toekoms. Bewus
van ons tekortkominge, net om te ontdek, net om te besef, die Here is by ons nie. By die tweede ervaring, kry ons Jakob weer by diezelfde grensbos. Maar hierdie keer lyk die omstandighede anders. Nes die vorige keer het het weer donker geword. Daar staan letterlijk, die son het ondergegaan. Maar achterom, achter Jakob, lê 'n hele stuk geskiedenis. 'N stuk geskiedenis van hard werk, van ryk word, van 'n groot gesin. Ons sien in hierdie geskiedenis 'n suksesverhaal. Ons sien hier by die grens staan 'n suksesvolle man. Maar binne in Jakob knaag iets. Hy moet teruggaan in sy verlede. Hy moet teruggaan en sy verlede trotseer. En wat gebeur? Jakob is bang. En ons weet hy is met reg bang, want die vorige keer toe hy sy broer Esau gesien het, het sy broer vir hom gesê, Jakob, as ek jou weer sien, gaan ek jou doodmaak. En so tussen hakies, want dit is vir my betekenisvol, hier by hierdie rivier moet hy oor, en die rivier se naam is die Jabok rivier, letterlik in die Hebreeuws vertaal, die worstel rivier. Weer is hierdie stukkie heilsgeskiedenis vir ons vandag betekenisvol, vriende. Dikwels in ons lewens neem ons vir ons verlede saam met ons die nuwe toekoms in. Net om te ontdek, ons moet eers deur die worstelrivier. Daardie oomblikke in ons lewens wat ons die verlede in die oë moet kyk voordat ons die toekoms kan ingaan. En hier staan het baie duidelik vir Jakob. Jakob moet het alleen oorsteek. Sien vriende, daar is sekere dinge in die lewe wat ek en jy alleen moet doen. Alleen moet regkry. Alleen moet oorwin. Soms iets wat ons moet doen. Soms iets wat net ons kan doen. Iets wat ander nie vir ons kan doen nie. Ag, die oomblikke, die voorbeelde waarin ek dink is legio. En vir elkeen van ons sal het waarskynlik verskil. Ek dink aan Dawid byvoorbeeld, Dawid van ouds in die Bybel. Toe Dawid se seun sterf, toe sê hy, my seun, as ek maar in jou plek kon sterf. As ouers kan ons daarmee identifiseer. As ons kinders seer kry en as ons kinders gemaal word deur die verloop van die lewe, dan voel ons ook elke keer, as ek dit maar in die plek van my kind kon doen. Of vriende, oomblikke waar ons wens iemand kan ons help, maar daardie oomblikke wat ons net weet, net ons alleen kan dit doen. Maar toch sien ons in hierdie gedeelte, as Jakob in die nacht dink, hy staan alleen, dan ontdek hy, hy is nie alleen nie. Daar is iemand met 'n hoofletter by hom. Iemand met wie hy begin stoei. En ek weet daar is verskillende verklarings van wie dit was in die kommentaar en in die geskiedenis van die teoloog wat daar oor nagedink het. Maar in die tekst staan daar vriende letterlik net 'n man. Daar staan in vers 24, Jakob het alleen daar agter gebly en 'n man het tot dagbreek met hom gestoei. Ek weet daar is 'n verskil van mening oor wie hierdie man is met wie Jakob gestoei het. Sommige geleerdes sê dit was God. Ander teoloë sê weer
Dit wat sy eie skare weer. Daar is wel twee sleutels waarmee ek dink ons kan probeer om het te verklaar. Die een is dat die man precies so sterk is soos Jakob. Hulle kan mekaar nie hier wen nie. En dit sê vir my dat Jakob besig is om met homself te veg. Die tweede sleutel is die feit dat Jakob aan die einde van sy ervaring die plek Peniel noem. Letterlik vertaal, hy sê, ek het God gesien. En my verstaan van hierdie probleem is, dat beide korrek is. Ek dink Jakob veg hier met homself en met God. Of anders gesê, hier ontmoet God vir Jakob en konfronteer hy hom letterlik met homself. Of ons sou kon sê, as Jakob hierdie stryd met homself voer, dan ontdek hy dat die lewende God ook met hom besig is. Wat ons hieruit leer, vriende, is, as gelowiges gaan ons ook in hierdie tyd ontdek, ons is nie alleen nie. Waarmee jy ook al mag worstel, siekte, depressie, die dood van 'n geliefde, of dalk bekommernis oor die toekoms, ek en jy sal ontdek dat die lewende opgestaande Jesus Immanuel is, dat hy met ons is. Ek weet hierdie gedeelte is ryk aan geskiedenis en ryk aan inhoud en betekenis en ek weet, ek wil graag so baie oor sê, maar ek wil dit graag boks vanmorgen deur weer vir jou die vraag te vra, wat ek in die begin gevra het. Wie is jy? Dit is 'n konfronterende vraag, want hierdie vraag lei tot die volgende vraag wat impliseer, wie wil jy graag wees? Of nog verder, wie dink jy wil die Here hê moet jy wees? Twee keer is hierdie vraag aan Jakob gevra. Die eerste keer het sy pa vir hom gevra, voor hy hom geseën het, wie is jy? En Jakob het gejok, hy het gesê, ek is Esau. Hoekom? Want hy wou so graag Esau wees. Hy wou gehaat het wat Esau gehaat het. En die tweede keer, hier by die Jabokrivier, vra die man vir hom, wie is jy? En hier praat Jakob hierdie keer die waarheid. Hy sê, ek is Jakob. Hoekom? Want hier kyk Jakob in die spieël. En hy doen precies wat ons ook geneigd is om te doen. Hy kyk nie in die spieël en sien sy suksesse en die mooie dinge raak nie, maar hy sien die seer, die bedrog, die verraad en die sonde in sy eie lewe raak. Vriende, en ons weet, as Jakob daar klaar gestoei het, dan doen hy 'n besering op. Hy loop mank. Elke tree wat hy in die toekoms gee, sal hom daar herinner wat gebeur het daar by die Jabokrivier. By beide van hierdie geleenthede van Jakob staan daar, dit het donker geword. Letterlik, die son het ondergegaan. Miskien beleef ek en jy ook in hierdie tyd dat die son vir ons ondergaan. Miskien ervaar ons dit so. Ek wil jou net daaraan herinner dat 2000 jaar gelede het dit ook donker geword op Golgotha. En as die Here Jesus daar aan die kruis hang, dan word het donker, ja, maar met 'n verskil. Hy is regtig alleen. Daarom roep hy uit, my God, waarom het u my verlaat? Vriende, en hy het gedoen, hy is deur daardie worstel, sodat ek en jy
nooit ooit hoef te voel in ons donker tye, ons is alleen nie. Ons moet vandag hoor, dit is juist in daardie tye, wat die Here op een besondere manier nabij ons is, dat die opgestane Here werkelijk Immanuel word en sê, ek is met jou, my kind. Daardie aand is Jakob sy naam verander na Israël. Want God was met hom. God het met hom geworstel. 2000 jaar gelede, vriende, is ons naam ook verander. Ons het kinders van God geword. Kinders van die levende God. Hierdie opgestane Here het wel deur die donker van die kruis gegaan. Maar op die derde dag het hy opgestaan, die spelonk is oop, die son het weer geskyn, sodat ek en jy kan lewe in die vreugde van die lig. Mag ek en jy dit in ons lewens ervaar. Amen. Liewe Here, baie dankie dat ons weer vanoggend hier in die teenwoordigheid kan vergader. Weliswaar nie in ons geliefde kerkgebou en in mekaar se teenwoordigheid nie, maar sonder twyfel steeds as een gemeente onder die uitspansel van u skepping en in die teenwoordigheid van u liefdevol en genadige aangesig. Dankie Here vir hierdie gemeente, ons besonder toegewyde dominee, kerkraad en elke geliefde broer en suster wat ons klein gemeente nou en ook oor baie jare onlosmaakbaar en prisgetrou deel van haar lewens maak. Het maak ons seer, Here, om nie na jou huis te kan kom nie. En ons mis mekaar vreeslik. Trouwens, Here, laat ons in hierdie tyd net meer besef hoe belangrik ons vir mekaar is. U deurgrond ons hele wese en denke, Here, niks is vir u verborgen nie. U sien ons angs en kommer in hierdie onseker tyd. Selfs as gelowiges gryp vrees ons aan ons harte. Juist, Here, omdat ons maar al te bewus is van ons roekelose omgang met dit wat u uit suiwer liefde aan ons toevertrou het. U Heer het vir elkeen plekje onder die son berei, toch het die mensdom op 'n uiters as strand te wyse u eiendom as ons eie opgeëis. Regerings, wêreldmoondhede put hul krag, hul inspirasie en vertroue uit die slaankrag van kernwapens, ekonomiese druk op ander, meer behoewende nasies en die verkryging van grondgebied. Grondgebied, Here, wat aan u behoort, selfs op voedselvlak, Here, gaan ons mekaar so min. Steeds, Here, blyk dit dat ons 'n oplossing vir die huidige en ook ander krisisse op sterkte van ons eie krag en vermoëns probeer vind. Ons kom vanmôre sonder 'n enkele verskoning na u toe. Dis alleenlik die groot genade wat ons tot hier gebring het, en dit sal alleenlik u onmeetbare genade wees wat die weerbarstige mensdom, Here, uit hierdie nood kom red. Hierdie virus, Here, het u nie oorwin nie. U staan met u wêreld in die hande. En ons as die kinders kom bely ons aandeel in 'n wêreld waar die mens verkies om op sy eie insig en krag staat te maak. Hierdie gemeente, vir wie ons so lief is, is na meer as 'n eeu steeds hier, omdat ons in u wonderwerke glo. Ons bieg dat ons soms wankel onder die druk van 'n materiale, goddelose wêreld, maar u is en was ons nog altyd genadig. Ons kom vandag smeekend en in ootmoed na u, Here, en pleit om die genade, onverdiend soos wat ons is. Vra ons dat jy ons weer eens genade sal wees, en soos soveel maal tevore, weer van ons land en wêreldwyd een wonderwerk sal verrig. Leer ons daardeur om weer vir 'n wyl in mekaar se skoene te stap, mekaar se kommer, vrees en laste te besef, sodat ons in liefde oor alle skeidende, fisiese, kulturele en sosio-ekonomiese grense teenoor mekaar sal optree. Ons vra nederig dat die besonder na aan elkeen sal wees wat wil eie belang terzijde stel om ons van die essentiële dienste te voorsien. Ons bid in besonder vir Louis en Roan in ons eie gemeente wat wil werk, saam met soveel ander Here, onverpoos en onbaatsugtig as medisie voortsit. Ons bid vir mense sonder heenkome, die wat alleen en verlate voel, en die baie wat finansieel en geestelik so hulpbehoevend is.
Ons bid vir ons geliefde gemeente en die kerk oor die ganse wêreld heen, Here. Ons bring weer ons broers en susters wat siek is, behandeling ontvang en die wat deur die genade op pad na beterskap is na u. Here, ons kom vra om vergifnis van ons talle oortredinge. En ons kom sê vir u dat ons so jammer is, dat ons so dikwels so weerbarstig en ongehoorsaam is. Wees ons genadig, Here. En laat ons in hierdie donker tyd weer leer om in liefde en vrede met mekaar te lewe, soos wat u wil hê ons moet. Maak ons smeekgebed waardevol. Here, eerlik en opreg op pad na u genadige ontvanklikheid. Ons vra dit met die besef van volkome afhanklikheid van u en alleen uit die genade wat hierdie kruisdood vir ons gebring is en nie deur ons eie verdienste nie, Here. Amen. Nogmaals dankie dat jy vanmôre saam met ons aanbid het. Roep gerus die kinders weer nader vir die storie van Benny en Mareliefie en ontvang vandag die seën van die Here daar waar jy in jou huis is en weet dat die God van Jakob ook ons God saam met jou is. Die Here sal jou seën. Die Here sal jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen. Bly biddend en bly gesond. Dankie.
maaikies. Hallo maaikies. Madeliefie. Ja, Benny. Ek is vandag baie opgewonde. Hoekom? Madeliefie, want ons sit in die kerk. Ah. Weet jy hoe bly gaan oom Scottie wees? Ek dink hy gaan baie bly wees, Benny. Dis bietjie alleen in die kerk, nè. Vandag is daar twee lidmate wat na hom kyk in die kerk. Hallo dominee Scottie. Dankie vir die mooi preek, dominee Scottie. Ja, baie dankie dominee Scottie. Madeliefie. Ja, Benny. Het jy vir ons een mooie story om vandag te vertel? Ek het een mooie story om te vertel vandag, Benny. Vertel. Ga jy luister? Ja, Madeliefie, ek is reg. Ok, so die story wat ek vandag vertel gaan oor die twee broers, Jakob en Esau. Ja, Madeliefie, ek ken vir Jakob en Esau, hulle was een tweeling. Hulle was een tweeling geweest. Maar ek gaan nie die story vandag vertel van die pot lensjes op nie, want ek dink ons maaikies ken het mooi. Maar ek wil vandag vertel van hoe Jakob sy naam verander het. Hou jy van sop, Madeliefie? Ek is baie lief vir sop, Penny. Mama maak die lekkerste lensjes op. Nee, Madeliefie, ek hou van pampoensop. Hou jy van pampoensop? Maar ek, Penny, kan ek nou die story vertel? Ja, ek luister, Madeliefie, okay. Die maaikies wag. So was Jakob baie bekommerd geweest dat sy boetie Esau baie kwaad vir hom is, omdat hy vir hom weet, daai hele story oor die lensies op, na, en ai, maar liefie, boeties moet nie beklein nie, Benny. En wat er gebeur is, hy is toe bang dat sy boetie, weet, hom gaan terugkry. En wat er gebeur is, die een aand is hy toe nou buiten, en hy is raak toe stil, en hy is toe bekommerd, dat God ook kwaad gaan wees vir hom. Hoi, maar liefie, die Heere is dan lief vir ons. Ja, die Heere is lief vir ons, Benny. En toe, sien hy, daar kom toe een man na hom toe. En hy besef toe dadelijk dat God hierdie man na hom toe gestuur het. Een engel van God, ja. En Benny, wat toe gebeur is, hy keer toe dat hierdie man voorbij hom geloop het, en hy keer toe dat die man voorbij hom loop. En hy en hierdie man worstel toe die hele aand, hulle die hele aand lang gestoei. Amper soos een nachtmerrie. En hy wou nie gehad het dat hierdie man moes gaan nie, want hy het gedink dat as hierdie man gaan hy nie God se seën kry nie. En hy die hele tyd vir die man gesê, asseblief geef my God se seën. En weet jy wat toe gebeur, Benny, die oggend, toe die son opkom, toe is hulle altyd so moe gestoei. En wat er gebeur is, hierdie man sê vir hom, omdat jy hierdie deursettingsvermoë gehad het en nie opgegeet nie, gee ek nou vir jou God se seën. Jo, Madeliefie. Ja. Toe is Jakob baie bly. Toe is Jakob baie bly, maar weet jy, Benny, wat gebeur nog verder? Die man sê toe vir hom, maar hy gaan vir Jakob een nieuwe naam gee. Toe doop hy hom weer, Madeliefie. Toe gee hy vir hom een nieuwe naam, Benny. So, Jakob beteken eintlik soos bedreer. En hy sê toe vir hom, van vandag af gaan jy nou bekend staan as Israel. En Israel beteken in die aangesig van God. Wow. Ja, so Israel, of nou Jakob, was toen nou baie, baie bly gewees. En hy gaan toe dadelijk na sy broer toe. Want toe weet hy die Heere het hom vergewe, nie, Madeliefie? Toe weet hy die Heere het hom vergewe, Benny. En hy gaan toe na sy broer toe en hy sê vir sy broer, hy is baie, baie jammer oor dit wat hy gedoen het. En God het hom vergewe, en daarom hoop hy dat sy broer hom ook sal vergewe. En hy sê toe vir sy broer dat hy nou een nieuwe naam gekry het. Dat sy naam toe nou van daai dag af bekend is as Israel. Ai, Madeliefie, dis een mooie story. En so het Jesus ook vir ons aan die kruis gesterf om ons te vergewe, nee, Madeliefie? So het Jesus ook aan die kruis gesterf vir ons sondes, Benny. So ja, en so moet ons mekaar vergewe, nee. En vir ander mense, ons moet nie met kwaad in ons hart rondloop. Ja, Josef het die regte ding gedoen om Jakob te vergewe, nee, Madeliefie? Ja, en so as maaikies by ons kom en sê, hulle is jammer, moet ons hulle ook vergewe, nee, Madeliefie? Ons moet precies dit doen, Benny, dit is heeltemal reg. Want Jesus het vir ons vergewe. Ja, want Jesus het ons vergewe. Het is nie mooi om kwaad te wees vir mekaar nie, nee, Madeliefie? Nee, Benny, ons moet nie kwaad vir mekaar wees. Ons moet lief wees vir mekaar. So ja, dit is ons story vir vandag. Ai, Madeliefie, maar nou moet ons eers weer gaan leer. Maandag begin die skole weer vir die groot kinders. Vir die groot kinders, Benny, en die rest van die maaikies gaan seker dan 'n bietjie weer oor die internet skool gaan, ne? Ai, Madeliefie, maar wag, kom ons twee gaan leer ook nou. Ons moet werkies gaan doen. Maaikies, dankie dat jy na ons geluister het. Tata. Tata. Bye.